Vanoggend is deel 2 van laasweek se preek. Hoe hoor ek God se stem? Hoe onderskei ek wanneer God met my praat en of wanneer dit my eie kop is, my eie begeertes wat praat of dit dalk die duiwel is wat met my praat want hy praat ook met 'n nagemaakte Godstem met mense. En as mense nie sy stem 'n Godsstelselkennie gaan hulle maklik mislei word. Uh en ons het vredeweek ook gehoor dat God normaalweg in ons gedagtes met ons praat. Deur deur gedagtes wat hy in ons koppe wat by ons opkom. Maar dit gebeur ook soms dat die Here deur 'n hoorbare stem met ons praat. Wanneer hy byvoorbeeld wanneer iemand in die erediens sit en hy sê bietjie wat ek hoor die Here sê vir môre hierdie boodskap vir my en wat dit ook al mag wees. Of wanneer mense by 'n omgegroep sit en hulle gesels met mekaar oor iets dat iemand sê, "Weet jy, ek hoor vandag die Here se stem." Ons gaan nou saam lees uh, uit Jakobus 3 waar Jakobus praat van hemelse en aardse wysheid. Dit gaan oor dit wat in die gedagtes is en en hoe mens dan God se stem ook gaan herken wanneer hy deur deur mense dalk na my toe kom. Ons lees van vers 13 af. Wie onder julle is wys en verstandig. Laat hy deur sy goeie gedrag, sy dade met sagmoedige wysheid toon. Maar as daar bittere afguns en selfsug in julle harte is, moet julle dan nie op wysheid beroem en teen die waarheid lieg nie. Dit is nie die wysheid wat van bo kom nie maar aards nie geestelik en demonies want waar afguns en selfsug heers kom wanorde en allerlei gemene dade voor maar die wysheid wat van bo is is in die eerste plek suiwer en verder ook vredelewend bedagsaam inskikkelik vol deernis en goeie vrugte onpartydig in ongeveins. En die vrug van geregtigheid word in vrede gesaai vir hulle wat vrede maak. Tot daar ons skriflesing. Ek het verlede week 3 merktekens genoem waaraan ons God se stem kan herken en hoe ons sy stem kan onderskei van valse stemme. Ook valse profete, valse leraars wat hulle eie gedagtes aan mense probeer verkoop, maar hulle sê die Here het vir my gesê om vir julle te sê. Dis nodig dat 'n mens hierdie onderskeid kan maak. En ek dink daarom moet 'n mens fyn ingestel wees op die stem van die Here. En ek herhaal hulle bloot net terwille van die persone wat dalk nie verlede week hier in die erediens was nie. God se stem sal nooit in stryd wees met dit wat in die Bybel staan nie. En ek het gesê 'n baie belangrike saak hier. Wanneer die Bybel buite konteks gebruik word, kan 'n mens eniges uit die Bybel regverdig. Ook moord. En daarom is dit nodig dat 'n mens die Bybel altyd in sy konteks reg lees as ons wil hoor wat die Here sê. Die Here gaan nooit iets sê wat teen die Bybel is nie. Tweede kenmerk of merkteken: God se stem verander my om meer soos Jesus te word. En die derde merkteken is dat God se stem nie net oor my eie voordeel gaan nie, maar ook oor die opbouing en die voordeel van ander mense. As ek kan iets dink wat vir my goed is, maar dit maak al die mense rondom my seer, dan moet ek weet dit kom nie van God af nie. Iets wat ek verlede week net genoem het, maar waaroor ek voel ek tog iets meer moet sê. Is dat 'n gedagte wat van God afkom? Vrede liewend of vrede soekend is want God se koninkryk is 'n koninkryk van vrede daar's nie konflik in God se koninkryk nie toe Jesaja openbaring ontvang het van Jesus se geboorte en dit was 700 jaar voor Jesus se geboorte het hy gesê 'n e vredevors sal gebore word en Paulus sê in Efesië 2:17 Toe hy dit is Jesus gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring vir hulle wat ver van God af was en vrede ook vir die wat naby was. En dan sê die Here Jesus in sy bergpredikasie waar hy die grondbeginsels van God se koninkryk aan mense bekend maak, dan sê geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Geliefdes, die belangrikste is om te onthou dat onvrede en konflik nooit deel was van God se plan vir hierdie wêreld nie. Dit het in die wêreld ingekom konflik, vrede, onvrede toe die mens sonde gedoen het. Toe die mens gedink het hy's belangriker as God, hy kan maar sy eie kop volg en teen God se wil in iets doen. Toe was daar nie meer vrede tussen God en tussen mense nie. In plaas daarvan dat mense vreugde sou vind in God se teenwoordigheid, lees ons daar in Genesis, mense het vir God gaan wegkruip. Hulle het van God af probeer weghardloop. In plaas daarvan dat daar vrede in huwelike en gesinne was, het daar beskuldigings en konflik gekom want toe God vir Adam vra Adam, "Hoekom het jy hulle van die vrug geëet?" Wat sê Adam? "Here, dis hierdie vrou van my." Pakkie skuld op haar. Eva het natuurlik gesê die slang het daar weer verlei, pakkie skuld op. En Tukai en voel God is onregverdig oor oor die offers wat hulle gebring het, dat God oenskynlik dan nou net Abbel se offer aanvaar, toe maak hy sy broer dood. Daar was geen vrede meer gewees nie. En daarna het die konflik net erger geword. Jesus het gekom om die vrede tussen ons en God en vrede tussen mense te kom herstel. En weet jy wat sy die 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 wonderlike daarvan ek ek het amper die woord ongelooflik gebruik maar miskien moet 'n mens nie die woord gebruik nie want is gelooflik God het gekies om mense soos ons te gebruik om die vrede te herstel Hy werk deur sy gees in sy kinders maar hy gebruik mense om vrede te herstel Daarom gedagtes wat van God afkom skep vrede Dit bring versoening nie verdeeldheid nie Pot sal nie 'n gedagte my kop plaas om konflik met ander mense te skep of te bevorder nie. Skinder en kwaadpraat is nie van God af nie. Dit is die resultaat van gedagtes wat Satan in my kop plaas om ander mense af te breek en te verneder. Om nie verantwoordelikheid vir my optrede te vat nie, maar die skuld op iemand anders te pak is nie van God af nie. Ons sê so maklik ja, maar hy of sy het dit gedoen of dat gedoen en daarom kan ek maar of het ek. As ek met ander woorde verskonings uitdink om my verkeerde dade en optrede te regverdig, moet ek weet dis nie van God af nie. Onthou my reaksie op ander mense se sonde word baie keer die sonde in my lewe. Mense kan my dalk onregverdig behandel, maar die manier hoe ek daarop gaan reageer, kan so maklik die sonde word in my lewe. Spreuke 28:13 Wie sy sonde wegsteek, daai verskonings moet niks goeds te wag te wees nie. Want dan beweeg ek na 'n plek toe waar daar nie vrede tussen met God is en dit koms ook nie vrede met ander mense is nie. En hoe word vrede gesoek? Luister wat sê Spreuke, Spreuke 28:13, die res van die vers. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Vrede word herstel wanneer ek eerlik en opreg voor God kan staan of voor mense kan staan en kan sê ek is regtig jammer. Nie net woordjies nie, maar uit my hart uit. Ek het berou daaroor. Ek is regtig jammer. En dit is die Heilige Gees wat in mense se harte werk, wat hulle by die punt bring waar hulle kan erken en kan bely. En ek gaan net nou 'n bietjie weer terugkom hier na toe. 'n Vierde merkteken dat 'n gedagte van God afkom is dat dit inskikkelik is. En ek gebruik nou Jakobus se woorde om waar hy praat van hemelse en aardse wysheid. Die woord wat in Jakobus met inskikkelik vertaal word, kom by die militêre wêreld waar dissipline baie belangrik was. Die Engelse praat van submission. Onderwerping aan toesig en gesag. Gedagtes wat van God afkom is nederig en bereid om getoets te word aan die woord en aan ander gelowiges se mening. Efesiërs 3:10. Maar nou het God die rykheid van sy wysheid deur die kerk bekend laat word. Die ryeke verskeidenheid, gelowiges wat verskillend dink, verskillend tot God op verskillende maniere beleef en hy sê as ek dit by mekaar bring op daardie manier, maak God dinge bekend aan mense. En daarom is 'n erediens altyd spesiaal. Is my hart seer as mense sê dis nie vir hulle belangrik om hier te wees nie, want ek dink 'n mens mis iets in jou eie geestelike groei. Dis vir baie mense moeilik om onskiklik te wees. Want hulle luister nie maklik na ander mense se opinies nie. En as mense van hulle verskil dan word hulle kwaad en hulle sê sommer maklik daai ander mense is verkeerd. In die hartseer is dat baie van hierdie rigiede, hardkoppige standpunte baie keer skeef trekking is van wat die Bybel sê. Baie keer is dit nie Klaat nie wat die Bybel sê nie, maar baie keer is dit naby aan wat die Bybel sê, maar nie presies wat die Bybel sê nie. En sulke mense sukkel. En as ek daai houding het van niemand kan my reghelp nie, dan gaan ek sukkel om God se stem te hoor. Want ek is eintlik maar net ingestel op my eie opinie. Dit wat ek hoor. Bybelse waarheid en wysheid is bereid om na ander gelowiges se sienings te luister en eie opinies en gedagtes oor iets te verander as ek agterkom dis in stryd met wat God in sy woord vir ons sê. Is my wonderlik as ek hoor hoe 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 mense in omgegroepe met mekaar gesels dan sê hulle en as jy nog nie in 'n omgegroep is nie, jy mis iets groots. Jy mis iets groots. En as jy vir môre sê maar oké, okay, hoe kan ek deel word daarvan? Bel bel vir my, bel vir Ewald of bel vir die heder by die kerkkantoor ons sal julle baie graag in 'n omgegroep wil hê. Maar dit is my wonderlik as ek by omgeGROPE kom en ek hoor by hulle hulle sê uh dat hulle mekaar sê. Weet jy, ek wonder nou al so lank oor hierdie spesifieke saak. Miskien werks almal wat hy kry. Maar ek is seker wat ek moet doen nie. Bid asseblief saam met my dat die Here vir my sal wys of dat die Here vir my sal sê wat ek moet doen toets jou gedagtes aan die woord en met medegelowiges. En weet jy wanneer ons dit doen, dan stel ons onsself oop om God se stem te hoor en sekerheid te kry dat dit wel hy is wat met ons praat. As gelowiges het ons mekaar nodig om God se stem te hoor en bevestiging te kry dat ons reg gehoor het. Op hierdie punt wil ek net sê Wees baie versigtig vir daardie mense wat na jou toe kom en vir jou sê, "God het vir my gesê om vir jou te sê." God het vir my gesê dat jy gaan gesond word. Of God het vir my gesê jy moet betrokke raak by hierdie of daardie bediening in die gemeente of in die gemeenskap. Kort nadat ek hier in Nouström aangekom het, Het ek het gehoor van iemand wat gesê het dat God vir hom gesê het dat ek nie baie lank in die dominee-in nou soos gaan wees nie. Regtig? Hoekom het God dit nie vir my gesê nie? Dis nou al meer as 14 jaar later en ek som steeds hier. Miskien wag die Here nog 'n bietjie. Ek weet nie. As God wel vir jou sê om iets vir iemand anders te sê. Hoor mooi, wag. Wag en bid oor die saak. Moenie sommer net instorme van daardie persoon sê, God het vir my gesê om vir jou te sê nie. Wag dat die Here vir jou bevestiging gee. Ek een keer met jou gepraat, maar wag dat hy vir jou bevestiging gee. Wag dat die Here self met daai persoon praat en bid dat daai persoon God se stem sal hoor. Dalk hierdie persoon al gehoor. Maar daai persoon soek net bevestiging of hy of sy reggehoor het oor daardie saak. En bid ook dat die Here vir jou die geleentheid sal gee dat daar 'n gesprek sal wees waar jy oor die saak kan praat en dan kan jy sê as die saak geopen word, dan kan jy sê weet jy God het hierdieselfde ding ook vir my gesê. En dis wat ek gehoor het. Dan eers gebeur baie dikwels dat God jou gebruik om vir ander mense iets te vertel sonder dat jy dit weet sonder dat jy dit weet ek het dit al beleef iemand kom eendag in Kalt en wil na my toe en hy sê vir my danie ek het 'n probleem met jou preke oké okay. nie gebeur daar se probleem nie maar wat is die probleem wou ek weet hy sê die probleem is Jy preek elke Sondag net vir my. Wat van al die ander mense wat in die erediens is? Hoekom preek jy nie ook bietjie vir hulle nie? God het met my of deur my met daai persoon gepraat sonder dat ek geweet het dat God iets vir daai persoon wil sê. 'n Vyfde merkteken dat 'n gedagte van God afkom, is dat dit vol deernis en goeie vrugte is. Daar staan letterlik in die Grieks en dit word met voldeernis betaal, 'n vertaal, vol barmhartigheid. Dis in 'n sekere sin 'n ou woord wat ons nie baie gebruik nie. Genade, grace, is om iets te kry wat ek nie verdien nie. Dis soos 'n geskenk wat ek kry. Dis wat genade is. Barmhartigheid, mercy, is om nie te kry wat ek eintlik verdien het. As ek 'n pak slawe verdien maar ek kry dit nie, het ek barmhartigheid ontvang. Romeine 3:23 sê dat ons almal gesondig het en ver van God af is. Ons verdien met ander woorde om deur God veroordeel en gestraf te word. Maar hy gee nie vir ons die straf vir al ons sondes nie omdat Christus in ons plek as 'n sondaar behandel is en ons deur ons verbondenheid aan Christus vrygespreek word deur God. Vrygespreek word van die straf. It's amazing dat God hierdie dinge doen. Volgenade en barmhartigheid. Enige gedagte. Uh ja, nou sukkel 'n bietjie, nou sukkel 'n bietjie meegevoer deur my eie preek. En die ding is net as God dan barmhartigheid aan my bewys as dit is hoe hy met my werk dan wys hy my ons eintlik vir my hoe ek met ander mense moet werk. Mense maak ons gereeld seer met hulle woorde of met hulle optrede. Maar in plaas daarvan om hulle terug te kry en terug seer te maak sal die gedagtes wat van God af kom barmhartig wees en mense vryspreek. Want dis presies wat God met my gedoen het. Efesiërs 4:32 Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Daarom moet ek meer genadig wees teenoor my lewensmaat of my kinders of my ouers of my vriende of medegelowiges of ongelowiges en ook teenoor my vyande. Jesus sê: "Bid vir hulle." Die goeie vrugte waarvan Jakobus praat beteken dat ek goeie dinge aan ander mense sal doen sonder om iets terug te verwag. Baie kere is mense goeie dinge vir ander mense doen dan sê hulle die kickback gaan goed wees. Dit wat ek gaan terugkry in die proses. Dis nou waarop ek reken. Doen goed aan ander mense sonder om iets om iets terug te verwag. 'n Gedagte wat van God afkom. Vra dat dit goed sal wees dit wat ek doen vir ander mense. Wanneer Paulus oor die uitnemendheid van die liefde praat in 1 Korintiërs 13. Dan sê hy dat ekte liefde nie die helde tyd wil ontvang nie. Egte liefde soek die voordeel van ander. Dit is wat Jesus gedoen het. Dit is wat ons moet doen. Dis goeie vrugte. Geliefdes as gelowiges wil ons graag God se stem hoor. Maar solank as wat ons veroordelend of negatief krities of noors of vyandig teenoor ander mense optree, gaan ons nie God se stem hoor nie. Ditstekens dat ek kies om eerder na die saltans se stem te luister as om na God se stem te luister. 'n Sesde merkteken dat iemand God se stem hoor, is dat so persoon onpartydig en ongeveins is. Enige gedagte wat of optrede wat op 'n onregverdige manier kant kies, is nie van God af nie. Een van die mooi voorbeelde van regverdige optrede Uh, en waar God vir 'n koning wysheid gee om regverdig te oordeel kry ons in 1 Konings 3. Ek dink baie van ons ken daai storie. Dit is die verhaal van twee vrouens wat oortrents op dieselfde tyd geboortes skenk aan twee seentjies. En toe die een kind sterf, toe gaan die ma van die kind wat oorlede is en sy gaan steelskelm die ander ma se kind. En nou begin hulle met mekaar stry oor wie se kind is hierdie. En uiteindelik beland hulle voor die koning. Hy moet nou uitsluit sel gee wie is die regtema van hierdie kind. En dan sê die koning Geef my 'n swaard. Ek gaan hierdie kind in die middel deur kap en dan gee ek vir elkeen van julle 'n helfte. En dan sê die ma, die regtema vir die, vir die koning, nee. Moet dit nie doen nie. Ge gee dan liewer die kind vir die ander vrou val die ma wat nie die vrou wat nie die kind 'n uh, kind se ma is nie, sy sê dis alraai. Right. Jy kan dit maar doen. En na Gees Salemo die opdrag, die kind word gegee vir die regte ma. God seën hierdie koning met wysheid om 'n regverdige oordeel uit te spreek. Iemand wat ongeveins is, is eerlik en opreg. Die teenoorgestelde van ongeveinsdheid 'n skynheiligheid. Daar's baie voorbeelde van skynheiligheid in uh ek dink dis veral in die politiek so. Maar ek wil nou nie vandag daai pad loop nie want dan gaan die preek te lank raak. Maar dit is wanneer mense die een ding sê en iets anders ter doen. Soos 'n pa wat straf rook en dan vang hy sy seun uit dat hy skelm rook en avale vir die seun staan en preek en vertel hoe gevaarlik rook is en dit maak jou dood. Jy mag nie rook nie. Ou oh really? Ek bedoel, 'n paar rook dan. Hoe anders dan ek dan nou weet dat rook gevaarlik is. Mense weet nooit waar jy met sulke mense staan nie. Skyn heiligheid is wanneer mense voor jou staan en mooi praatjies praat, maar hulle agter jou rig staan skinder hulle van jou. En dan sê slegte dinge van jou. Jesus het verseker nie karaktereigenskappe van iemand wat God se stem hoor nie. En wees versigtig. As so 'n persoon vir jou sê, "God het vir my gesê," want ek is nie so seker of so iemand God se stem reg hoor nie. Mense wat God se stem reg hoor, leef met integriteit. En is vir my presies dieselfde as agter my 'n Laaste merkteken, daar is eintlik nog 'n klomp, maar ek gaan môre by hierdie instop. 'n Laaste merkteken kenat ek God se stem hoor. Is dat sy stem my nie van sonde beskuldig nie, maar van sonde oortuig. As ons Openbaring lees, Openbaring 12:10, dan lees ons van Satan wat dag en nag die gelowiges aankla van sondes. Een van sy name is dat hy die aanklaer is. En as mense na sy stem luister, dan word hulle toegegooi of oorweldig deur emosionele skuldgevoelens. En dan wonder hulle, sal God my ooit kan vergewe? Sal God my ooit kan gebruik? beskuldigings en skuldgevoelens stoot ons weg van die Here af. Die Heilige Gees of die stem van God oortuig ons van sonde in ons lewe en hy lei ons tot bekering van sonde, dat ek kies om van die sonde af weg te draai. Oortuiging bring ons nader aan God stoot ons nooit weg nie. Kom ons maak ons oë toe en luister nou wat die Here vir elkeen van ons wil sê. Die Here sê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld van 'n god maak nie. Enige afbeelde van wat in die hemelruim daarboue of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie. Jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n besittelike God wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie Hou die sabbatdag heilig soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, jou slaaf of slavin, jou bees of jou donkie of enige van jou diere nie, ook nie jou vreemdeling wat by jou is nie. Sodat jou slaaf of jou en jou slavin kan rus soos jy jy moet onthou dat jy ook 'n slaaf was in Egipte land en dat die Here jou God jou met 'n sterke hand en met uitgestrekte arm jou daar uitgelei het daarom het die Here jou God jou beveel om my Sabbatdag te vier behandel jou vader en jou moeder met eerbied Sou is die Here jou God jou beveel het sodat jy lank kan leef en sodat dit met jou goed kan gaan op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen jou naaste gee nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, ook nie sy saaigrond, sy slaaf of sy slavin, sy bees en sy donkie of enigiets wat aan jou naaste behoort nie. As jy vermore hierdie woorde uit jou hart gesing het, dan nou kom die Here na elkeen van ons toe wat met opregte berou ons sondes bely. En hy sê hy is 'n getroue en 'n regverdige God. Hy vergewe ons ons sondes. En hy reinig ons van alle ongeregtigheid. 1 Johannes 1:9. Ek spreek jou vry. Gaan leef nou as 'n vrygespreekte. Hoor my stem wanneer ek jou leiding gee. Wanneer ek met jou praat. Kom ons bid. Here baie dankie dat u stem nistel geword het in 'n tyd waar alles ontaard. Dinge sleg gaan. Dat u steeds met u kinders praat en deur u kinders ook met mense praat. Ek bid Vader dat ons in groot beskeidenheid ook u stem hoorbaar sal maak. Nie om ons eie gedagtes op mense af te forceer nie, maar om getrou te wees aan u woord, aan die leiding van die Gees. Mag dit wees dat ons vermôre sê ek weet nou beter, ek verstaan nou beter wanneer God met my praat. Daarom gaan ek nou beter luister en tyd maak om te luister, dalk net meer tyd maak om stil te word. Want U praat juis in die stilte met ons. Mag U verheerlik word in dit wat ons hoor en dit wat ons gaan uitleef. Amen. Geliefdes, die Here wil hê dat ons onder sy seën en daad moet gaan leef elke dag. Ontvang nou die seën van die Here. Geliefdes die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. En die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede gee.